wees, gebed en wysheid vir die huwelik is 'n kursus wat ek nou onlangs geskryf het vir die dames van Hartswater. En in hierdie kursus gaan ek hierdie dames leer hoe om effektief te bid vir hulle self, vir hulle kinders, vir hulle mans, vir hulle huwelike, hoe om die huwelik beter te verstaan. Want ons as vrouens dink emosioneel en mans dink op 'n ander manier. So hoe kom ons verby daai gap in kommunikasie? En ek het selfs 'n gebedsboek geskryf vir hierdie kursus wat 'n klomp gebede in het wat vir jou as vrou gaan help. Hoe moet ek bid? Waarvoor moet ek bid? Waarteen moet ek bid? Wat spesifiek? Daar's skrif in, daar's declarations en dit gaan jou net help as vrou om weer jou eie identiteit as vrou terug te kry. Ons vergeet baie keer, jy weet, ons is ook nog mens. Ons is mammas, ons is vrouens, ons is besigheidsvrouens, ons werk, ons het soveel om te doen. Maar baie keer moet ons ook teruggaan na die vrou wie ons is, wat God ons gemaak het. So, as jy in Hartswater is, ek is die 16de Mei is ek daar. Julle kan kaartjies bespreek by Henriette of Jennifer. Ek tag hulle in hierdie video. En kom join ons. En as jy hierdie kursus in jou area wil, laat ek dit aanbied, of selfs 'n langer kursus, hierdie gaan net 'n Saterdagoggend wees. Maar ek het ook 'n huwelikskursus wat 'n hele naweekkursus is. En in hierdie kursus leer ek vrouens hoe om te beklei vir hulle huwelike. Miskien het jou man uitgestap, miskien is daar 'n counterfeit. En ek leer jou hoe om op 'n goddelike manier vir jou huwelik te beklei. Nou, daar was al baie dames gewees wat teruggekom het en gesê het, "Sjoe, hierdie kursus het so baie vir my beteken. Daar's huwelike wat geherstel is te danke aan God." En om net iemand te hê wat vir jou sê, "Hey, dis hoe jy moet bid. Moenie dit doen nie, moenie so optree nie, moenie daardie doen nie," maak 'n baie groot verskil. En om 'n community te hê van vrouens wat saam met jou staan in hierdie moeilike tyd, terwyl jy beklei vir jou huwelik, en daar is en sê, nee, jy oorreageer nie. Ek sê altyd vir die dames, ons het mekaar, my covenant women, ek sê altyd vir hulle, ons het mekaar. So moenie met jou man beklei nie, praat met ons, want ons beklei nie die persoon nie, ons beklei dit wat agter hulle is, die Jezebel spirit, die Python spirit, al daai goed wat jou man uit jou huwelik uitgevat het. So as dit iets is wat jy wil doen, een van hierdie kursusse, en jy wil dit dalk by jou kerk of in jou community center of waar ook al, wil jy dit graag laat aanbied, kontak my gerus en ek sal terugkom na jou toe en dan kan ons kyk wat se tipe kursus kan ons by julle aanbied. Ook deel van die huwelikskursus wat ek vrouens leer hoe om te beklei vir hulle huwelike, is deel daarvan is my boek, The Prodigal Man and What He's Really Facing. Hy is nou in Afrikaans binnekort beskikbaar en ek het daar ook 'n hele handleiding wat vir jou gaan leer wat om te sê, wat om nie te sê nie, hoe om te bid. Hoekom doen hy dit? Hoekom kies hy die counterfeit bo jou? Is niks fout met jou nie. Okay? Maar ons kyk ook na wat het jy verkeerd gedoen en hoe moet jy groei en hoe moet jy verander? En dan het ek ook natuurlik 'n prayer booklet daar geskryf. So dis jou handleiding, 'n prayer booklet en my boek wat jy alles saam kry om jou te help om staande te bly vir jou huwelik. So ja, as dit iets is waarin jy geïnteresseerd is, dan kan julle my gerus kontak. Ek kom doen met liefde hierdie kursus vir julle. En die huweliks kursus is ook gerekord. Hoe om te beklei vir jou huwelik, en ek kan die booklets en my boek en die kursusmateriaal vir jou stuur. Mag jy 'n wonderlike geseënde dag hê. Shalom.